Hallo julle. So hier is ons nou 'n voorbeeld van die eksponensiële grafiek. Hierdie keer het ek net die skets bygesit, nie die vragies ook nie. So jy gaan maar na die vragies in jou handboek moet kyk. Okay, so hulle gee vir ons grafieke en die eerste vraag is sê pas hierdie grafieke met die sketse wat gegee word. So 1, 2, 3 en 4 moet ons nou pas by F, G, H en I. Okay, so die eerste onderscheid wat ek gaan maak is, ek weet die exponentieel wat hieronder lê, moet 'n negatiewe koëffisiënt hê. So as ek nou gaan kyk na my vergelykings, sien ek hierdie onderste 2 het, hierdie onderste 2 het negatiewe koëffisiënte. So dit beteken daardie twee grafieke gaan onder die lyn lê en die ander twee gaan bo die lyn lê. Bo die x-as, so dit maak my werk bietjie makliker. Ok, nou kan ek kyk na die y-afsnit van die funksies, of ek kan net weer kyk na my a-waardes. So as ek kyk na f, is die a-waarde 1, en as ek kyk na g, is die a-waarde 3. Onthou my gewone exponentieel, lyk soos dit, so dis a, k tot die mag x, plus g. Ok, so hierdie k in ons voorbeeld is 2, so ek gaan nou sommer 'n 2 hierso in vervang. En dan kyk ons net na, wel, k is ook 0 in hierdie geval, so ek gaan dit sommer ook uitvee. So ons hoef net te kyk na hierdie a-waarde. Nou, ek weet hoe groter a is, hoe verder weg gaan my grafiek wees, so hy gaan vinniger opgaan. So as ek nou kyk tussen hierdie twee grafieke hierbo met 'n positiewe a-waarde, sien ek die heel eerste een, nommer 1, gaan baie vinniger op as nommer 2. So dit beteken die grafiek wat van tussen F en G wat die grootste a-waarde het, is hierdie nommer 1. Ok, so F se a-waarde is 1 en G se is 3, wat beteken G is hierdie heel boonste verste 1. Dan kan ons nou weet, ok, die ander een is F, want hy is die enigste ander een met 'n positiewe a-waarde. Ok, en nou gaan ons hier net dieselfde doen vir die wat onder die lyn lê. So ons gaan nog steeds kyk wat se 1 het die grootste a-waarde, of in hierdie geval die grootste negatiewe a-waarde. Onthou, hy is nou onder die x-as, so hy moet 'n negatiewe a-waarde hê. Right, so I se a-waarde is minus 1 en H se a-waarde is minus 2. So H se a-waarde is groter negatief as wat I is, wat beteken H gaan die verste een wees. So H is dan die heel onderste een, nommer 4. Nou, ek het hom nou nie so lekker getruis nie, maar julle kry die idee. En dan is I die enigste ander een wat oorbly. Ok, so dit was dit vir vraag 1. Ok, nou vra hulle, lys die afsnitte, die y-afsnitte van die grafieke. Ok, so die y-afsnitte kan ons net direk van ons skets aflees. So G sin hierso is 0 en 3. F sin is 0 en 1. I sin is 0 en minus 1. En H sin is 0 en minus 2. Okay, so as hulle vra lys, beteken dit ons kan dit net van ons grafiek af lees. Ons gaan niks uitwerk nie. Ons gaan net kyk vir ons grafiek en dan die antwoord neerskryf. Okay, dan vra hulle in algemeen, waar sal die grafiek van y gelyk aan a 2 tot die mag x die y-as sny? So met ander woorde, waar gaan hierdie grafiek die y-as sny? So, hoe weet ons waar sny die y-as? Wel, ons maak x 0. So, as ons nou x 0 daarin vervang, dan kry ons a maal 2 tot die mag 0, en 2 tot die mag is net 1, so dan is dit a. So, in algemeen gaan die snypunt van die y-as dan wees 0 en a. Ok, dit is nou as hy nie 'n keywaarde het nie, met ander woorde as hy nie op of afgeskryf het nie. Ok, dan vra hulle bepaal die gemiddelde gradiënt van elke grafiek tussen 0 en 1. So tussen waar x 0 en 1 is, so hierso is nou
ons op die x-as, ons gaan in hierdie interval kyk. So ons soek bijvoorbeeld die gemiddelde gradiënt van hierdie twee punte. Of as ons kyk na hierdie grafiek, soek ons die gemiddelde gradiënt van hierdie twee punte. Enzovoorts. So wat ons gaan doen is ons gaan eers die die twee punte moet uitwerk waarvan ons die gemiddelde gradiënt soek en dan gaan ons net ons formule gebruik om die gemiddelde gradiënt uit te werk. Ok, so kom ons kyk nou na net, ek gaan nou net F sin alles uitskryf en dan die rest doen ons allemaal soos F sin en dan gaan ek net die antwoorde vir julle neerskryf. So F van, ok, ek soek tussen X 0, so F van 0 is net 1 en F van 1 is net 2. Ok, so die punte dan is 0 en 1 en 1 en 2. Ok, en dan my hellingse formule of my gemiddelde gradiëntse formule is die verskil in die y-waardes gedeeld deur die verskil in die x-waardes. So ek gaan nou sommer hierdie punt eers vat. Ok, so ek gaan skryf die y-waarde is 1 en die x-waarde is 0 en dan gaan ek minus met die ander punt se y-waarde wat 2 is en die ander punt se x-waarde, so daarso is dan minus 1. En as ons dit vereenvoudig, kry ons net 1 as 'n finale antwoord. Ok, so ons het 'n positiewe helling en as ons terug gaan na ons skets toe, dan sien ons ook, dit moet 'n positiewe helling wees, so dit maak ons happy. Ok, so ek gaan nou net die antwoorde van die ander grafieke se gemiddelde gradiënt neerskryf, tussen die, die punt waar x 0 is en die punt waar x 1 is. So veronderstel ons wil dit uitwerk vir g, dan het ons gesê g van 0, dit uitgewerk, die punt gekry, g van 1, dit uitgewerk, die punt gekry, en dan het die gemiddelde helling gevat. En die helling van g, dit sal 3 wees, ok, en dan het ons die gradiënt van i is minus 1 en die gemiddelde gradiënt van h tussen x gelyk aan 0 en 1 is minus 2. Ok, so dit is dit vir die gemiddelde gradiënte. Dan die volgende vraag is, het y gelyk aan 3 maal 2 teorie mag x, een groter gemiddelde gradiënt, as, ok, so hulle vraag eintlik, het f een groot, ach, het g een groter gemiddelde gradiënt, as f, as ons nou gaan kyk, vir x, tussen minus 1 en 0. En as ons op ons grafieke kyk, dan kan ons sien, g is steiler as f, so die antwoord is ja. Ok, en dan sê hulle motiveer deur na die grafiek te verwys, so ons kyk net op ons grafiek en ons kan sien, ok, as ons een reguitlyn tussen hierdie twee punte verbind, is dit steiler as die reguitlyn wat ons tussen hierdie twee punte verbind. Ok, en dan sê hulle beskryf die verband tussen die vorm en posisies van f en i is net een refleksie van f in die x-as. Ok, so dit is wat ons skryf as ons antwoord, i is een refleksie van f in die x-as. Right, nou sê hulle die grafieke nader allemaal die selfde lijn asymptoties, beskryf die lijn en sy vergelyking. So hulle vraag eintlik maar net wat is die asymptoot van hierdie grafieke en dit is natuurlijk die lijn y gelyk aan 0. Guys, vir exponentieel wat nie opgeskryf het nie, is die asymptoot y gelyk aan 0.